Wes van Pretoria, naby die Hartbeespoortdam, het 'n unieke landbouwinkel sy deure geopen. Hartbeespoort spog nou met die eerste volwaardige landmarkwinkel, gefokus op die landbou, tuinbou en hardewaremarkte in die omgewing. Agrinet, verspreider van landboubenodigdhede, besproeiing en algemene handelsware, het reeds in 2005 die behoefte vir 'n konsessie of franchise vir landbouwinkels geïdentifiseer en met die ontwikkeling van die landmarkhandelsmerk en winkelgroep begin. Die franchise is dus uniek in die sin dat dit ontstaan uit 'n gevestigde waardeketting en infrastruktuur, met 'n opberging en verspreidingsnetwerk reeds in plek. Landmark is primêr 'n voertuig waardeur bestaande landbouwinkels deel kan word van 'n gevestigde nasionale handelsmerk en groep.